Goeiedag Radries, vandag gaan ons verder gaan met ons prent en ons gaan 'n bietjie afrond en die laaste gedeeltes doen met ons insek prent. Today grade 3, today we're going to round off our picture and we are going to just do the final touches on our insect picture. In this video I'm going to show different steps that you still need to complete for the picture. In hierdie video gaan ek verskeie stappe wys wat jy nog moet voltooi om jou prent klaar te maak. En dit hang nou natuurlik van onderwyser tot onderwyser af wat julle eers gaan doen en wat julle vandag gaan aanpak. So it all depends on your teacher what steps you are going to follow today to complete your picture and what you are going to do step by step. So vir die agtergrond gaan jy A3 papier kry en ons gaan dit versier met verskeie grootte blare. So for your background, you're going to receive an A3 piece of paper and you are going to decorate this with different sizes and types of leaves. So jou eerste stap is om lekker groot blare te teken in jou agtergrond. Vul al hierdie spasies met blare. Jy kan lekker klein blaartjies nog hier inpas. So your first step is to draw nice big leaves in your background. You can use a green pencil or green crayon if you have, or just a plain grey HB pencil. So jy kan 'n lekker groen kruit of potlood gebruik of net 'n gewone HB potlood en teken net lekker groot blare in. Maak seker jy vul jou hele agtergrond met lekker blare. So 'n blaartjie is te klein. So jy moet 'n lekker groot een teken om mee te begin. So don't draw a small leaf in the beginning, draw a nice big one to start with, because your insect will eventually be on your leaf. Jy gaan jou insek op jou blare sit. After drawing the outlines of your leaves, you're going to just draw a line down the middle and then draw all the veins of your leaf and leaves. So nadat jy jou buitelyn geteken het van jou blaar, gaan jy 'n lekker dik middellyn teken en jy gaan dan die are van jou blaar inteken op al jou blare. And here comes the fun part where we are going to paint. So nou gaan ons lekker verf. Jou onderwyser gaan vir jou 3 kleure gee: geel, blou en groen. So you are going to receive 3 colors: yellow, blue and green. We are going to mix blue and green together to form a dark green. So ons gaan blou en groen saam meng om dit lekker donker groen te kry. And here's just an example of how I did that. So you can see that this dark green, or this green is darker than that green. So hier sit ek vir jou voorbeeld, hierdie groen is donkerder as daai groen. Right, so your first step of painting is to, on the inside of each side of the main vein running down, you're going to start applying your dark green. So jou eerste stap is om in die binnekant van hierdie dik aar wat jy geteken het, gaan jy nou donkergroen verf. Please note that I didn't just start painting. I took my paintbrush and I went in the shape of the leaf. So ek het nie net begin verf nie, ek het my verfkwas gevat en ek het hom so half in die vorm van die blaar geverf. Next is to mix in some of the normal green paint. So volgende gaan jy van die gewone groen verf inmeng. I suggest that you do this step by step. Don't go and paint all the leaves with the dark green because the paint is going to dry and then it won't mix in properly with the first paint that you apply. So ek stel voor dat jy stap vir stap werk, moenie nou oral op jou blare gaan donker verf insit en dan begin jy met jou gewone verf nie. So doen so die helfte van die blaar. Begin met jou donker groen en dan verf jy jou gewone groen in sodat die verf lekker by mekaar kan meng. So I would suggest that you first do half your leaf, start with your dark green and then you get to mix your normal green into the paint. And then finally in the edges of your leaf that's still open, you can apply a little bit of yellow. That just mix your yellow into your normal green and that makes a different shade of green.
So laaste gaan jy 'n bietjie geel vat en dan gaan jy dit so op die rande van jou blaar inverf, net sodat jy 'n bietjie van 'n skakering het, dat jou geel en jou gewone groen nog met mekaar kan meng. And what you do then is you continue and you repeat the same process on all your leaves. Make sure that these open spaces that I've left open here, you don't leave that open. You can draw in another leaf there and a piece of another leaf there. So fill your entire background with green foliage. So maak seker dat jy oral vir jou blare inteken, maar nou nie soos ek gate ooplos, né? Dit was nou net om 'n voorbeeld vir jou te wys. Verf vir my en teken vir my jou hele agtergrond vol blare. Alright, so when you're done with that, with your background, you can move on to your insect. Or you can do your insect first and then move on to your background. Like I said in the beginning of the video, you and your teacher will decide what steps you are going to follow first. So jy kan nou of aangaan met jou insek, of jy kan eers jou insek doen. Soos ek in die begin van die video gesê het, kan jy en jou onderwyser besluit watter stappe jy eers gaan volg. Ek stel voor dat die hele klas een stap saam doen voordat jy aangaan na die volgende stap. I suggest that the entire class does one step before you move on to the next. So you have to work together as a class. Alright, so what you're going to do now that you have decorated the body of your insect, the thorax and the head, jy het nou klaar jou agterlyf, jou borststuk en jou kop versier van jou insek. Now you can glue it in place. So nou gaan jy dit vasgom met prit. So jy gaan jou lyfie neersit en dan gaan jy jou borststuk daarop vasplak en dan laaste gaan jy jou kop vasplak so that it forms one piece. So you're first going to glue the back of the body, then the thorax, and then the head so that it forms one big insect. Right, and then you guys brought an empty toilet roll to school. So jy het nou 'n leë toiletrolletjie skool toe gebring, jy het al die stukkies toiletpapier wat nog daarop was afgehaal en is dan net 'n leë karton rolletjie. So now you're going to take your pair of scissors and you are going to carefully cut a straight line through the cardboard, through the toilet roll. So jy gaan nou 'n reguit lyn sny deur jou toiletrolletjie. And after you cut it, it will look like this. As jy hom klaar geknip het, dan sal hy so lyk. With the help of your teacher, you can now fold these two pieces out in your toilet roll. So you're basically just going to be left with this piece here that is still in a cylindrical shape. So jy gaan nou met die hulp van jou onderwyser gaan jy hierdie twee flappe uitvou van jou kartonrolletjie sodat jy net so 'n silinder vorm oor het van die toiletrolletjie. Right, and this is what it looks like at the bottom. So there we still have the normal shape of our toilet roll. So hier sit ons nou nog die normale vorm van ons toiletrolletjie, dis nou net van onder af. En hier is die twee flappe wat jy uitgevou het. Now we are going to use this to glue the body of the insect on there. Ons gaan hierdie gebruik en ons gaan die liggaam van ons insek daarop plak. So jy gaan jou lyfie van jou insek hier op plak. So you're going to stick the body of your insect onto this. So this is going to be underneath the insect. Hierdie gaan onder jou insek wees. And this is just to give it a little bit of height. Dis net om dit vir 'n bietjie hoogte te gee wanneer ons dit op sprent vasplak. Right, so I would suggest that this is the last step that you do. Ek stel voor dis die laaste stap wat jy doen. As jy nou klaar jou agtergrond gemaak het en jy het klaar jou insek aan mekaar vasgeplak en jy het klaar die toiletrolletjie vasgeplak op jou insek, gaan ons nou die ledemate, die bene maak. So this is your last step. After you've glued your insect together, you have glued your insect to the toilet roll. This is your last step to make the legs. I hope that you guys kept the scrap paper from the first time we did the insect. If not, then just ask your teacher for an extra piece of paper
that you guys did the background on. Same type of paper. It's not a cardboard, but it's a sort of stiff paper. So ek hoop jy het nog van hierdie papier oor van toe jy insek die eerste keer uitgeknip het. As jy nie het nie, vra vir jou onderwyser vir 'n ekstra stukkie papier. Dis dieselfde papier waarop ons die agtergrond gedoen het en die insek opgedoen het. Right, so you are just going to cut a strip straight down. So jy gaan net vir jou 'n strook afsny. Ek sal sê dis so 2 centimeter breed. So it's the width of 2 centimeters. And then we are going to use this. From this strip we can make 2 legs. So take the strip and fold it in half. So vat hierdie strook wat jy nou geknip het en vou dit in die helfte. Then with your scissors you can cut the strip in half. En met jou skêr kan jy die stukkie in 2 sny op die vou wat jy nou net gevou het. So this is 1, 2 legs. 1, 2 bene. Right, and what you do with this strip is a little bit more complicated. You're going to take, not in half, you're going to fold it twice to form 1, 2, 3 parts of the body. So hierdie is 'n bietjie meer ingewikkeld. Jy gaan hierdie stukkie papier van jou nou 2 keer vou om 3 gedeeltes van die been te vorm. So 1, 2, 3. So take your first part and fold it back. Vat jou eerste gedeelte en dan vou jy dit terug. En hierdie gedeelte vou jy nou weer in. So this part you will fold in. So the folds will go in 2 different directions. So die voue gaan in 2 verskillende rigtings. Hierdie ene gaan terug en hierdie ene gaan in. And then what you can do is you can take your pair of scissors and then the first fold that you did, you can just cut it a little bit round to form the tip of the foot. So jy kan nou met jou skêr kan jy jou voorpunt van jou been in 'n ronding knip en dit sal die voet vorm. Please make sure that this is the fold going up and that one goes in that way. Now you can take crayons or you can take pastels and you can decorate your foot. You can color it in black or in brown, in whatever color you feel will suit the color scheme of your insect. So nou kan jy hierdie voet van jou swart in kleur of bruin in kleur of wat se kleur ook al jy voel die beste by jou insek gaan pas. So you are going to make 6 of these feet, and what you can also do is if there's paper left is you can cut antennae. Jy kan vir jou voeders ook knip en dit vasplak. And after everything is done, you can glue the feet onto your insect, and then you can glue the toilet roll onto your piece of paper, and then also just glue the feet in place. So as jy klaar is, kan jy jou insek op jou papier plak. Jy kan die onderkant van die toiletrolletjie, daai 2 flappe, vol gom smeer en hom vasplak op jou agtergrond, en jy kan ook jou bene vasplak op jou prent. And that is our insect picture. I can't wait to see what you guys did. I'm very excited to see the final product. Ek kan nie wag om te sien wat julle gedoen het nie. So geniet dit and have fun.